vanoggend sê, ons is nou met 'n reeks besig oor die vloek wat deur die tong kom, wat ons oor onsself spreek en die positief en negatief. Maar te binne van dit, toe ek gister besig raak met die Here, toe sê die Here vir my, maar dis nie wat ek wil hê nie. Ek wil hê jy moet oor iets anders praat van. So ek glo, as ek luister na die twyfel, dan weet ek vanmôre dat die Here vanmôre my die regte woord vir u gegee het. Dis te maar. So ons gaan kyk dat twyfel ook sonde is en hoe mens daarby verbykom en hoe die Here jou geloof sterker kan maak sodat daai twyfel nie weer maklik by mens kom nie. Dis Satan wat daai saad van twyfel by mens bring. En dan kry jy om dit te glo, en as jy eers kry om dit te glo, dan snowball dit net. Dit word net groter en groter en groter. En die ongeloof wat dan nou groter en dan uit op die einde van die dag as jy 'n ongelowige en nie 'n gelowige nie. Verstaan jy dit vanmôre? Okay. Ons wil nie enige iemand met 'n ongelowige word nie. Ons wil hê almal moet gelowiges bly. So, prys die Here. Kom ons lees skrif in Romeine 7 vers 21. Dis hierdie wet. Hoor wat sê die woord van die Here vir ons. Hy sê ek vind dis hierdie wet. 'n Wet is daar wat daar gestel is. En 'n wet kan net verander word wanneer die ou met die wet daar gestel het. Daardie wet verander het. Dan kom ons kyk wat sê die woord van die Here sê maar ek vind dis hierdie wet. As ek die goeie wil doen, is die kwaad by my bang besig. OK. So met ander woorde as Paulus skryf dat hierdie wet by hom in sy lewe aanwesig is, dan wys dit vir my dat dit by alle gelowiges aanwesig is. Wanneer ons die goeie wil doen, dan staan die kwaad ons by. OK, dis die een deel. Ons lees Romeine 3 vers 23. Dis nou net vir die ouens wat nou dink dat hulle heilig gebore is. Want daar is 'n paar van die ouens wat dink hulle is heilig gebore. Hulle hoef nie die Here te dien nie. Hulle is goeie mense. Hulle help die armes. Hulle doen al daai goeies, goeders en hulle dink hulle is gered. Hulle het Jesus nie nodig. Kom ons kyk wat sê in die skrif ons Romeine 3:23. Hy sê want almal het gesondig. Daai woordjie almal beteken almal voor Jesus se tyd, almal na Jesus se tyd, almal wat op hierdie aarde is wat uit Adam gebore is. Almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. OK. So dis die twee skrifte waaroor ons vanmôre net so 'n bietjie wil kyk. Dit sê wat het dit te doen met die sondes wat ons in die hemel het gaan hou. Ek wil net so 'n bietjie dieper na sonde kyk. Baie mense sê maar ek sondig, ek sou nie weet. Nou ja, kom ons kyk vanmôre net so 'n bietjie dieper na sonde. Ons sit vanmôre die bril van die Heilige Gees op. En ons gaan net vanmôre so 'n paar draaie loop sodat ons net kan sien baie ouens is selfregverdig. Jy kry dit kry jy in die kerk van die Here vandag oralste. Hulle is so selfregverdig veral op Sondagmôre. As ek by die kerk is hierdie week gaan dit nog so 'n bietjie maar niemand nou daar kyk en om dophou nie. Dan spring daar nou ander goedjies uit. Maar kom ons kyk net die lewe uitgelê vir gelowiges. Die lewe wat die Here vir ons as gelowiges uitgelê het, is 'n lewe van oorwinning. Want hy kom oorwinnaars haal. Hy kom nie verloorders haal nie, want as jy verloor het, beteken dit jy het verloor. Hy kom oorwinnaars haal. Oorwinnaars, oorwinnaars waaroor? Die Here kan tog nie verwag dat ons oorwinnaars moet wees, maar hy rus ons nie toe om 'n oorwinning te kan behaal nie. So as die Here sê hy kom die oorwinnaars haal, dan beteken dit ergens is daar 'n geveg. Want jy kry nog maar net 'n oorwinnaar wanneer daar 'n geveg was en jy oorwin die geveg of jy verloor die geveg. As die Here nou sê dat hy oorwinnaars gemaak, beteken dit dat as hy van ons praat wat sy gelowiges is, beteken dit dat ons die geveg moet veg. Anders dit, hoe anders kom hy by oorwinnaars en verloorders? Dit moet ons mooi verstaan vanmôre. So met ander woorde, die instrumente van God om hierdie oorlog te veg, wat 'n geestelike oorlog is, sit hier vanmôre. Dis ons, dis die gelowige liggaam van Christus wat hy nodig het om hierdie geveg te veg. Nou hierdie geveg is
om te glo in dat Christus alreeds vir ons gesterf het, alreeds vir ons die prys betaal het, alreeds Satan se kop verbrysel het wat die slang was op die kruis het en het gedoen. Hy het alles klaar gedoen. Met ander woorde, as ons vanmôre dit mooi verstaan, het Satan geen mag oor enige een van ons nie. Niks. Want Christus het hom klaar verslaan, dis klaar gedoen. Hy het geen mag oor ons nie. Hy kan niks aan ons doen nie. Niks kan met ons gebeur nie. As ons in Christus is, en deel van Christus se liggaam is. Ok, dit moet ons mooi verstaan vanmôre. So, dan kan hy ons niks maak nie. Buiten die liggaam kan hy ons baie doen, want ons is nie onder die beskerming van Christus nie. Staan hier dit vanmôre. Ok, so buitenkant God, geloof buitenkant die Here, al reg bring ons buitenkant die Here, ongeloof alles bring ons buitenkant die Here, en dan kan hy 'n aanslag op ons lewe waag. Want ons is nie in Christus nie. Net in Christus, en onder die bloed van Christus is ons beskerm. Die ou joodjie, in die Ou Testament, Eksodus 12, toe die doodsengel verbykom, en hy sien die bloed wat in die deurpos gesmeer is van die lam, toe kon hy nie daar ingaan om die eersgeborene se lewe te vat nie, maar oral waar die bloed nie aan was nie, het hy almal se eersgeborene laat sterwe. Die diere, farao, almal se eersgeborenes het gesterwe. Dit weet ons almal. So, dit sê vir ons 'n les, as ons nie onder Christus wat die Nuwe Testamentiese lam geword het, onder sy bloed is nie, het ons geen beskerming verbore nie. Dis die bloed van Jesus wat ons beskerm, wat ons reinig van ons sonde, vergewe van ons sonde, en dit is die bloed van Jesus wat dit doen. Sonder die bloed, wil ek vanmôre vir u sê, het ons nie 'n kans gehad om by Jesus uit te kom nie. So ons nie 'n kans gehad het om hom ooit te ontmoet nie, en as sy bloed nie gestort was nie, dan sou ek in u self pa moes staan vir die sonde. Want die loon van die sonde is die ewige dood, want ons vir ewig moes sterwe. En om met ons die ewige lewe ontvang, omdat ons glo dat sy bloed ons gereinig het, ons glo vanmôre dat om te glo die Here Jesus Christus is ons gered. Okay, so ons is gered is vanmôre. Nou, die Here wil 'n verhouding 24/7 met jou en met my hê, ewen terwyl ons slaap. Wanneer ons slaap, is ons onderbewussyn wakker. Nou, ons onderbewussyn is baie keer die deel wat die Here mee moet praat, omdat ons in ons daaglikse lewe te besig is met ander dinge om sy stem te hoor. Dit is belangrik om hierdie goed as 'n fondasie, ek weet net 'n fondasie vir u dat u dit kan verstaan vanmôre. So, in my onderbewussyn kan ek 'n drome kry van die Here af, of ek kan drome van Satan af kry. Kom ek verduidelik dit so. Dit is amper soos die ou arkie van die Ou Testament waarin God se heerlikheid was en die twee gerubs wat op die kante was. Daar sien ons al klaar 'n voorbeeld. Hier's twee gerubs en die heerlikheid van God is hier in die middel van die ark. Die twee gerubs stel vir ons twee engele van God voor wat by hierdie ark is. Verbore as ons dit so vat, wie is die ark van Christus Jesus op hierdie aarde verbore waar in sy teenwoordigheid bly? Dan het ek en jy almal eintlik klein arkies geword, want die teenwoordigheid van God is in elkeen van ons se lewe. Die dag toe ons hom innooi, toe kry ons sy teenwoordigheid. Jy verstaan dit vanmôre. So met ander woorde, as die teenwoordigheid van die Here dan by my is, dan beteken dit dat die twee engele ook by my is. Want dis dieselfde simboliek wat in die Ou Testament met die ark vir ons verwys word en vertoon word. So as ek gaan slaap in die ark, en lyk ek dalk nou net soos die arkie daar. En die teenwoordigheid van die Here is hier binne in my, en die engel van die Here is by my voete en die engel van die Here is by my kop en net. Want dis hoe dit met die ark was. Kan jy dit verstaan? Maar as dit die arkie wat daar lê, as hy met verkeerde goed besig was, dan kan hy nie die beskerming verwag omdat hy in ongehoorsaamheid staan nie. 'N Kind wat ongehoorsaam is, word gestraf. Kan jy dit verstaan? Ek het my kinders heel, ek het hulle gedissiplineer. Daai arme bloetjies. Dit is twee meisietjies gewees. Jesus, dit hy maak. Mense, party dames is baie kwaai wees met hulle. So al wat ek probeer sê, nou as ek daar lê in ongehoorsaamheid, daarom sê die Here, laat die son nie ondergaan oor julle ongeregtighede nie. So wat sê die Here? Voor ek vanaand op daai bed gelê, moet ek my lewe ondersoek vir die dag wat verby is, en ek moet alles wat ek voel die Here teleurgestel het, alles waar ek weet ek het boeswilligheid gehad, waar ek weet ek het dinge met voorbedagte rade gesê of gedoen
moet ek daar bely teenoor die Here. Wat sou ek dit nie doen nie? Daai ongeregtigheid by my gaan ek mee slaap. En dan is daar 'n derde engel wat bykom. Want 1/3 van die engele het Satan gevolg en was in die hemel uitgewerp. So met alle woorde, ons het altyd 2 goeie engele versus 1 slegte engel van Satan wat by ons is. My ma het altyd gesê, is die duivel al op jou skouer? Ja, jy jag die duivel weg. Nou dis daai slegte engel van Satan wat altyd by is om in jou oor te fluister en dinge vir jou te sê as ek dit nou so op 'n kinderlike manier kan verduidelik, né? Waar jy ook die 2 goeie engele by jou wat graag jou wil leer as dienende geeste om jou te help en te leer ook saam met die Heilige Gees. Right, so. Dan kom daai slegte engel wanneer ek daar lê met my ongeregtigheid wat nie bely is nie. Dis hoekom belydenis teenoor God so belangrik is, kind van die Here. Hy te gaan slaap met 'n skoon gewete, sê die ou mense altyd, hy het 'n skoon gewete. Dankie Here vir skoon gewete vanmôre. So as ek daar gaan slaap, dan my onderbewussyn, ek mag dalk slaap, my liggaam, maar my onderbewussyn slaap nie. Hy is altyd by, hy is altyd wakker. En dan kom hierdie gevalle engel van Satan. En dan kom terroriseer hy my. En my drome, baie mense is op jou sê, ek het 'n verskriklike nagmerrie gehad en so. Hy het reg die toegang gekry na jou. Want die skuld wat jy gehad het, wat jou moes beskerm, dit het jy nie herstel, maar die gate wat deur die sonde in die dag in ons lewe ingekom het, is nie herstel nie. En ons het met daai beskadigde skerm wat ons nou ontslaap verloor. Want ons maak dit nou nie reg teenoor die Here nie. Verstaan nie. Daarom sê 24:7 moet ons 'n verhouding met die Here hê. Ons moet so 'n verhouding met die Here hê dat as ek in die middel van die nag wakker word, moet die eerste woorde op my lippe moet die Here wees. Die eerste woorde wat ek praat moet met die Here wees. Dit is die plek waar die Here ons as gelowiges wil hê. Met ander woorde, slaap of wakker, maak nie saak nie. Ek is in 'n 24-uur verhouding met Hom. Ek kan enige tyd na Hom toe roep. Ek is te alle tye in Sy teenwoordigheid. Al slaap ek. Jy verstaan dit mooi. Ek gaan nou nie nou oor drome praat nie. Ons gaan as die Here se wil daarby is 'n ander reeks toe wat bietjie later gaan kom, deur die kruisreeks. Wil ek net vir u wys hoe ernstig is drome werklik, soos Pilatus se vrou wat gedroom het oor die Here Jesus. So drome het speel 'n baie groot rol in ons lewe, maar ons gaan nie vanmôre daarby stilstaan. Ons het nie die tyd vanmôre nie. Ek wil graag by al die ander goed uitkom. Kom ons lees Kolossense 3:4. Hy sê wanneer Christus wat ons lewe is, ons het hom ingedooi, met ander woorde hy is binne in ons, dis ons lewe. Kolossense sê wanneer Christus dan wat ons lewe is geopenbaar word, dan sal julle ook saam met hom en heerlikheid geopenbaar word. Christus kan nie geskik word nie. Hy kan nie geraak word nie. Hy kan nie gerettel word nie. So met ander woorde, want hy is die seun van God en hy is eintlik God, deel van die Drie-eenheid. Niks kan hom skik nie. Hy het Satan verslaan op die kruis. Alles, hy sit in die regterhand van God die Vader. So met ander woorde, hy heers en hy regeer. Dis dieselfde Christus wat hier binne in ons is. Dis sy lewe wat hier binne in ons is. Al lewe, die lewe wat nie van hom af is nie, wat hier binne in ons is, is nog die lewe van self. In ander woorde, ja, hy wil graag eer hê van mense. Dis 'n deel van self. Ja, hy wil graag die beste wees as die dame afgelees word en al sien. Dis alles deel van self wat in die siel gesetel is. Ons onthou ons bestaan uit gees, siel, liggaam. Ons gees is opgewek met die wedergeboorte deur Christus Jesus. Want toe ons in hom glo, toe sê hy, nou is ons gered en ons ontvang die ewige lewe. So met ander woorde, daar binne in ons het 'n opwekking gekom van die innerlike mens wat dood was op sonde, 'n lyding met Christus het sy lewe vir daai dooie gees gegee. So, nou kom Christus se gees en hy word opgewek in ons lewe. So die gees wat opgewek word binne in ons, dis eintlik ons klein gees wat met die groot gees van die Heilige Gees nou gemeenskap het en nou ewe skielik nou kan ons in dimensies insien, geestelike dimensies wat ons van tevore nooit kon sien nie.
want daai geestelike deel is nou vir ons oopgemaak. En dit hang van nie by af hoeveel ons die ander deel, dis die siel en dis die vlees, want al twee, hulle was in die huwelik van die sonde dag af van Satan af, van Adam af, was hierdie twee in die huwelik. Hulle was baie lief vir mekaar, want hulle was sielsmense. Hulle was die geestelike nie met die geest was dood en sonde, dit het nie verstaan. Hulle het hulle verlekker in die wêreld. Hulle het alles gedoen wat Satan geplesier. Hulle geplesier in die wat Satan geplesier het, want hy het geweet hierdie siele is almal op pad hel toe. Want die dag toe ons na die Here toe draai en ons bekeer ons en ons nooi die Here in in ons lewe, toe gebeur daar 'n verskriklike ding. En hierdie koninkryk van Satan, want hierdie ou wat dood was in sonde en wat ook geniet het in Satan se plesiere, wat reg het op pad was hel toe, daar het nou iewers skielik 'n verandering gekom en hier is nou 'n innerlike gees wat dood was, wat iewers skielik lewendig geword het. En hy kyk rond en hy sien al hierdie sonde hier rondom hom en hy sien waar met die siel besig is en hy weet die siel is op pad hel toe en nou begin hierdie gees kontak maak met die Heilige Gees en hy doen alles in sy vermoë om hierdie siel wat ewigheidswaarde wat nooit gaan sterf nie, wat ons in daai ander reeks behandel die waarde van 'n siel wat nooit gaan sterf nie, nou begin ek met hierdie siel praat. Maar net so praat die liggaam met die siel, want die siel is die ou wat eintlik die sterkste deel tussen al twee is. Hy neem die besluite, maar binne in die siel sit die mens se besluit, sy wil, sy emosies, is alles in die siel gesetel. So hy kan kies, gaan hy geestelik wees, godsbewus, of gaan hy vleeslik wees, wêreldbewus wees? En dit is die keuses waarvoor ek en jy elke dag staan. En dis hierdie keuses. Wat ek in die aand moet kom en sê, Here, watter keuses het ek vandag gemaak wat U behaag het? En watter keuses het ek vandag gemaak wat U nie behaag het? Watter woord het ek gesê? Watter gedagtes het ek gedink? En dis graag waarna ek wil kyk in 'n dieper dele om te sien waarheen gaan ek en jy elke dag? Want alle ouens nie eens van weet nie. Maar baie keer sê ek dit eers, wat is hier in my gedagte? Want die oorlog is eintlik hier in ons gedagte. Die dag as ons tot bekering kom, dan val die rook weg, dan val die drank weg, dan val al daai goed, dis al die sienbare uiterlike goed val weg. En die ouens kyk net en sien nie maar so waar, hy dra die vrugte al, want hy begin 'n ander lewe leef. Hy vloek nie meer nie. Hy dink nou voor hy iets sê dat daar nou nie vloek word is en so nie. So nou sien jy, maar die gees van die Here is besig om hierdie ou te werk. Maar die laaste deel van hierdie werking van hierdie ou wat hier staan, dit begin met die uiterlike wat alles afval. En dis ook die gevaarlike deel. Want dis waar Satan eintlik toelaat, kan ek maar so sê, nie regtig toelaat nie, want hy wil hê jy moet ophou rook nie, maar waar die eerste verloor is in die uiterlike. Want sodra die mens uiterlik skoon maak, dan voel die mens innerlik baie goed oor homself. Hy is baie trots op homself, hy het nou ophou rook, hy het nou ophou drink, hy vloek nie meer nie. So nou begin daai selfregverdigende gees van Satan die plek inneem van daai goed wat afgeval het. En dis die gevaarlikste. Want hy voel, maar kyk, want uiterlik kan iemand 'n fout vind aan hom. Hy's perfek uiterlik. Hy lyk so smaak. Hy het tot 'n hoed op, hy het 'n das op, hy het al hierdie goedes, verstaan jy? Hy lyk, kyk, dis 'n gelowige daai ou. Moenie hom so kyk. Maar innerlik is hy eintlik vrot, vrot. En dit wil ek graag vir u wys môre. Dat baie van ons sit nog met innerlike. Die oorlog, die laaste oorlog, die slag van, kom ons doen Armageddon vandag in ons lewe is hier. Kyk, daar gaan 'n slag van Armageddon wees wat Jesus gaan kom, maar ek bedoel ons slag van Armageddon teen Satan. Hy sê demone en al sy gedagtes en beheer nie oor jou. En al hierdie goeders is hier. Dis die grootste geveg wat ek en jy het, is hier binne. Nie baie keer weet jou vrou nie eers of jou man weet nie eers van die geveg wat jy veg hier binne teen Satan en die duisternis wat jou oorweldig. Baie ouens lei depressie, waarskynlik op 'n mate kan hulle dit beheer. O, wat, maar as een dag wat Satan jou net daarin kry en dan sien al wie ek 'n vrou gesien eendag te Duits, sy was nou 'n kerkvrou, haarself goed beheer en hy sien die uiterlike en sy kry argument met haar buurvrou dat sy so kwaad, dat sy skreeu en dat sy was sy slaan nou nie die buurvrou, was as sy kon maar net wel geslaan het, as sy self gewees, maar sy skop haar voet in die lug en sy het seker 'n slop sal gehad.
Hy skoen trek deur die lug oor tot op die buurvrou se dak. Boem, daar lê die skoen. So half in die geet en half in die geet, maar hy's bo op die dak. Maar sy het heeltemal haarself verloor. Maar wie ek sou dit nooit gedink het nie. Ek sou nooit gedink het daai vrou het so dit by haar. Wat jy dan gedag net so uitgespring het. Kan jy dit verstaan gebore? Okay. Maar toe dit gebeur, toe weet daai vrou. Ja, hier sit ek in die middelby, wat ek self nie eens geweet het ek kan so kwaad word nie. Ek het gedoen dit is weg. Dit gaan nie so maklik weg. Ons het die hulp van die Here regtig nodig in ons lewe, elke oomblik van ons lewe. Maar ek moet kyk wat sê. My vraag is watter soort lewe lewe ons vandag? Eers bietjie wat is my ook 'n helse lewe om voor te gee. Dit is die helste lewe dink ek wat daar kan wees. As om iemand te probeer wees wat jy nie is. En te voor te gee en niemand vang jou uit nie of niemand weet wie jy werklik is. Jy moet so mooi voetjie voorsit en jy moet mooi dink wat jy sê en so. Maar Satan is ook so slim. Hy wag vir die regte tyd en dan trek hy jou skoentjies vir jou uit. En dit gewoonlik op die tyd wat jy nie wil hê dit moet ooit gebeur. Verstaan jy dit vanmôre? Want hy wil jou verwoes. Hoe kyk jy wat sê? Kom ons kyk gou. 1 Johannes 1 vers 8 tot 10. Ek seker jy het nog nooit geweet nie. En jy het nog nooit so gelees soos ek dit nou vir jou gaan lees. Kyk mooi. Hy sê as ons sê dat ons geen sonde het nie. As baie ons sê, nee, maar ek het nie sonde nie. Ek's 'n goeie mens. Maar kyk mooi wat sê die skrif in Johannes. Hy sê as ons sê dat ons geen sonde. Let wel. Daar staan nie sondes nie. Meervoud nie. Dit praat van 'n enkel fout. As ek sê dat ek geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. Hoekom sal Johannes dan nou so sê? As ons ons sondes bely, skryf hy. Nou hoekom gebruik hy daai sonde? En hoekom kom hy nou eers skielik en hy praat van sondes? Dit wys my dis twee verskillende tipe dinge waarvan hy praat. Kyk mooi. Hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe. Hoekom nie die sonde nie? Dis dis nog 'n vraag. Ons kyk. En ons van al ongeregtigheid te reinig. Vers 10 sê: As ons sê dat ons nie gesondheid het nie, dan maak ons God tot 'n leenaar. Skielik. En is sy woord nie in ons nie. Ha. Okay. So as ek ooit sê dat ek die sondig het, dan sê God is 'n leenaar. Want God sê alle mense sondig. Want dit moet ons nou mooi verstaan vanmôre. U gaan baie in die lewe te doen. Ek baie in my lewe te doen gehad en ouers gesê, "Maar ek sondig nie. Waarvan praat jy? Ek rook nie, ek vloek nie, ek drink nie." Daarby op. Maar dis nou sonde. Want dit was die ou mense altyd gesê, "Ja, nee, maar kind van die Here rook nie." Jy kan tog nie getuig hoe goed die Here is en jy staan met 'n sigaret in jou hande. Dit seker goed nie. Dis vir die ou mense ons laat glo in die ou tyd, verstaan jy? Maar intussen tyd is daar 'n ander sonde, weggesteekte sonde binne in ons harte, waar die grot van sonde eintlik is. Dat daai eintlike goed is nie regtig iets om van te praat nie, want dis nie so gevaar nie. Daai ou wat binne wegkry, hy's die gevaar. Maar kom ons kyk. Kom ek vertel vir julle môre. Sonde beteken daar moet 'n fabriek wees wat sondes produseer. Want Johannes praat niks van die sonde wat uitgewis moet word. Hy praat van die sondes, met ander woorde die vrugte wat daai sonde enkelvou wat daai sonde dra is die vrugte. O, Here. Okay, so daar's vergifnis vir hierdie. Maar hoekom kan ons niks aan die sonde doen nie? Hoekom kan ons net iets aan die sondes doen? Die vrugte daarvan. Dan kom ons vanmôre tot die openbaring en 'n besef. Hier binne in ons is 'n fabriek van die sondes produseer. En die fabriek hier binne, se naam is sonde. Dis die fabriek se naam. En alles wat hy produseer, sal wees volgens wat hy is en hy is sonde. So alles wat hy produseer, is sondes. Nou wat se fabriek is dit? Sê die Bybel vir ons, dis julle ou natuur. Die ouwe mens, sê die Bybel vir ons vanmôre. So, okay, Here, met ander woorde,
Ons het almal 'n ou natuur, want dis Adam se natuur, die eerste natuur waaruit ons gebore word. So dan, okay, nou verstaan ek, ek het 'n ou natuur. Ek verstaan. En dis hierdie ou natuur wat die sondes doen. So met ander woorde, as ek hierdie ou natuur kan kry om die sondes te doen nie, dan is ek 'n sondelose mens. Met ander woorde, ek moet hierdie fabriek van sonde toesluit. Die sleutel weggooi, dat ek nooit weer oopgesluit kan word nie. Dan kan ek wees net soos Christus. Verstaan jy dit vanmôre? Sondeloos. Ek het nog steeds die ou natuur, maar hy is dood. Hy werk nie. Die ou mens is nou dood. Die nuwe mens, Christus wat in binne is, hy lewe. Dis baie maklik as dit so kan wees. Glo die Here Jesus Christus. Nou is jy gered. Haha, ek is gered. Prys die Here. Ja, gered van die oordeele wat sou kom. Maar wat van die sondes wat jy nog steeds doen? Daarvan moet ons gered word daagliks, elke dag van ons lewe. Kan jy dit verstaan? Okay. So ons missie, en die missie is om hierdie fabriek van sonde toe te sluit vir ewig, vir altyd. Want dan kan ek heilig wees soos wat God heilig is. Want in Petrus skryf ons gesê, wees heilig, want God is heilig. So met ander woorde, Petrus sê, maar julle kan almal heilig wees. Julle kan almal sonder sonde wees. Hoe gaan ons dit ooit regkry? Daar's net een manier. Die fabriek van sonde moet toegesluit word. Nou wil ek vanmôre vir julle sê, maar hierdie fabriek is toegesluit. Maar ons glo dit nie. En dis hoekom ons nog lewe soos wat ons lewe elke dag. En dis hoekom ons nog sonde doen. Want ons glo nie die fabriek is toegesluit. Maar Romeine 6 vers 6. Daar sê. Romeine 6 vers 6 sê. Ons is dan nou saam met Christus gekruisig. Wag 'n bietjie. Wat is nou gekruisig? Saam met Christus. Want hier loop Jaapie dan nog rond. Wat is gekruisig? Paulus sê, julle is nou saam met Christus gekruisig. En dan gaan hy 'n bietjie verder en hy sê, julle leef nie meer nie. Maar Christus leef nou binne in julle. Ha, het iets gebeur. Ek wat gelewe het, leef nie meer nie. So waar is hy nou? Hy is saam met Christus gekruisig. Verstaan jy dit? Dis die ou mens wat in Adam uitgekom het, wat gesonde gedoen het, wat lief was om die sonde te doen, en floreer het op dit wat in die wêreld gebeur, en al hierdie, hy begeerte wat hy gehad het, en alles, so hierdie, hierdie fabriek is toegesluit, hy is vasgekap saam met Christus, okay, so met ander woorde, Here, dankie toch, so eindelijk is ek ontslaaf van al die sondes, in my lewe, ek is 'n sondelose mens, want ek is saam met Christus gekruisig, want as jy almal wil glo nie, en hulle wat nie glo nie, leef dit ook nie. Ons leef, hulle het so ou gehad, so swart ou, wat was sy naam? Miskien sal broer Dries daar kom kan onthou, wat so gehad loop het. Hulle het hom genoem Loop en Val. O ja, swart ou. Wat is sy naam? Oulike hardloper. Gaan daar. Wees ek van mis. Okay, maar hierdie ou, dis nou, hy was 'n goeie hardloper. Maar sy bynaam is Loop en Val. Nou dis die bynaam vir al die gelowiges. Loop en val. Loop en val. Jy loop en dan val jy in die sonde. Dan staan jy weer op. Dan loop jy weer en dan val jy in die sonde. So, verstaan jy dit? So dis die lewe wat ons lei. Hoekom lei ons so lewe? Omdat ons nie glo aan Romeine 6 vers 6 nie. Want glo ons dit dat ons ou mens saam met Christus gekruisig is, dan is ons sonder sonde. Dan gaan ons nooit meer sondig nie. Want ons gaan die nuwe mens wat Christus se lewe hier binne in ons toelaat om sy lewe deur ons te lewe na buite toe. En Jaapie gaan nou terugstaan en sê, ek leef nie meer nie. Ek maak nie meer my mond oop nie. As ek nou praat ek verhoor dat Jesus deur sy gees deur my spreek. En so, en dit is die begeerte van God in elke een van ons se lewe vanmôre. So, okay. Here, dit verstaan ek. Maar nou sê die Here, maar dit kos 'n geveg. Dit kos 'n prys. Want ek moet aanhou dit as ek iets kry in my liggaam of in my denke wat nie in lyn met God se woord is nie, moet ek om daarin terug wat Christus sê, jy lewe nie meer nie. Die sonde fabriek is toegesluit. Ek gaan nie meer sonde in my lewe doen nie. Ek gaan nie meer die vrugte dra.
van die sonde. Want Jesus kom by hulle almal en hy sê, julle moet die vrugte dra wat by die bekering pas. So ons kan nie nou 'n olyfboom wees wat nog vye dra nie. Want 'n olyfboom kan nie vye en olyf dra nie. Jy verstaan dit vanmôre. OK, so. Nou kom ons kyk hierso. Meeste van ons sit nog by die sleutel van die fabriek. Ons het hom nog nooit weggegooi nie. So elke nou en dan gaan ons nog weer in die fabriek en sluit nog weer oop. Die people are kwaad. Die kom weer uit die sleutel weer toe. En baie van ons, omdat ons nou al een met die Here pad gestap het, doen dit skelm. En ek het so verduidelik vanmôre. Ek probeer dit op 'n magtige manier dat die ou dit nou net kan stop. So gaan dit, doen die sonde, sluit hom gou weer toe. Maak asof dit nie ek is nie. Ek het niks verkeerd gedoen. En dit is daai gevaarlike sonde. Dis nie meer roep nie. Dis nie meer drank nie, want ek word uitgevang te maklik. Kyk as ek my tong begin sleep, dan weet almal ek het gedrink. Verstaan? So onthou is my gevaarlike sonde. En dis binne. En binne my hart waar ek hierdie goed begin pleeg. En dis waarna ek graag wil kyk vanmôre. Die geestelike sonde, die vleeslike sonde. Nou wil ek iets geheim vertel. Hier staan die ou natuur, dit wat jy kan sien. Nou, dit wat jy kan sien, alles wat sienbaar is, dit wat jy kan sien vanmôre, dis die ou natuur. Hy het sinbye, en daai sinbye kry ons op 'n Sondag. Die oë kyk na waar hy nie kyk nie. Die oor hoor wat hy nie moet hoor nie. Die mond sê wat hy nie moet sê nie. Die neus ruik wat hy nie moet ruik nie, maar wat hy ruik, dit gebruik hy weer vir iets anders. Kan jy dit verstaan? So, by sinbye, dis my ou natuur. En dis die fabriek van sonde. Maar die Here sê dat hierdie fabriek gekruisig is saam met Christus. En ek moet net op 'n punt kom om dit te glo en te sê nie meer my wil nie, maar God se wil met jou. As ek dit kan verstaan, elke keer as ek iets moet doen, nie meer jou wil nie, jy is dood. Doen maar die Here. Hulle daai prentjies het gebring, what would Jesus do? Ek kan sê daai man nie niks gehelp nie, dat hy haar net afgoderig geword. Van die ouse boetjies in die bankie gekyk, hulle het ook gedra, maar het nog steeds geleef, een helse lewe, baie van hulle. Hulle het visjes op hulle karre geplak, of hulle het achterop geskrywe, wat was die laaste ding wat ek gesien het daar in Johannesburg, voor ek hierin van Pretoria, eikers wacht ek in die bedrijf gebring, wat hulle so achter op die karre geplak het, wat vast het nou van die man, real man, love Jesus, of something like that, ek kan nie onthou wat dit. Dan sien jy ry daai man soos 'n wilde vark in die straat rond. En laat 'n taxi vir hom en hy sien wat vang hy aan. Maar hy daai ding agter op sy hoed geplak. Wat almal sien, hy is so slegte voorbeeld vir Christus se koninkryk. Kan jy dit verstaan vanmôre? Was sop vir daai ou goedjies. Die Here sal die duiwel sal jou aanhoudend versoek as jy sulke goedjies op jou kar plak of goedjies op jou nek dra, alsieker goed. Hy sal daai selfde ding gebruik om jou by die kruis te bring. Hy sê ek is vroeg tot, so ontmoesel die duivel, want hy gebruik daai ding om jou by die kruis te bring. En as jy gekruisig is, saam met Christus, dan gaan jy nie meer daai goed gebruik nie. Staan jy dit vanmôre? Gaan dit glad nie meer gebruik nie, want jy leef nie die lewe nie. Christus leef nou, sy lewe. OK, verstaan, hier is die sonde fabriek. Ons gaan toesluit vanmôre, so waar, die Here gaan ons help. So waar, as ons weer een ding op die pad krijg, gaan ons sê, hey, was jy alweer die fabriek? We staan ons op mekaar help, want die Bijbel sê, as ek sien my broer doen iets wat ek nie moet doen nie, dan moet ek in liefde na hom toe gaan, of my sister, in liefde na hom toe gaan, en sê, hier is my broer, my sussie, nie om te oordeel, maar liefde om sy siel gewend te kry. Want dit is waar die duivel agter is. En hy gebruik die vlees, om die siel in die handen te kry. Want hy die siel was getrouw, nou nie die siel in die skeidsraak gekom. Want die ou wat binne is, wat nou wedergebore is, het besluit, nee, ek wil nie met die wêreld getrou wees nie, ek is nou met Christus getrou. Ek wil niks nie doen wat die wêreld my plesier het nie, want die Bybel sê, 'n vriend van die wêreld is 'n vyand van God, sê die Bybel ons. Verstaan jy dit vanmôre? So ek wil nie meer daai ou wees nie. En tog, sê die teksvers wat ons gelees het, ek vind dis hierdie wet, as ek die goeie wil doen, is die kwaad met my aanwesig. En as ek my kry, ek kan kwaad. Maar die Here gaan ons help vanmôre. Glo my. Kom jy verstaan? Jy het 'n fabriek van sonde en dis hierdie Jaapie, ou wat jy sien. Dis kom sê sy's 'n bommeldrinks. So waar, want hy OK, kom ons lees. Romeine 6 het ons klaar gemaak.
Kom ons kyk wat die soort lewe die Here van ons wil hê. Romeine 7 vers 18. Wat ek weet dat in my, hoor wat sê Paulus verder. Hy sê wat ek weet dat die binne in my, dit wil sê in my vlees. Hier kom jou nou. Niks goeds woon nie. Wat om te wil is by my aanwesig. Maar om goed te doen, dit vind ek nie. Dis 'n ander skrif. Maar dit amper so sê net dieselfde. Hy sê is ons lewens gebind en verslaan deur sonde. Ja. As ek luister na ouens se gesprekke en dit wat hulle sê, dan kom ek agter, nee, nou hierdie ou is nog nooit gered nie, broer. Hy sirkel onder die sonde. Hy's vasgebind deur die sonde. En dan dink ek aan Samson. Wat het met Samson gebeur? Die sonde het Samson so vasgebind dat hulle tot sy hare afgesny het. En die hare was Samson se krag. Dan sê ek vanmôre dat baie gelowiges, menige gelowiges so in die sonde vasgebind dat die duiwel hulle hare afgesny het, hulle is kragteloos. Verstaan jy dit? Die kerk is kragteloos. Ons is veronderstel om siekes in die straat gesond te bid soos wat die Here Jesus dit gedoen het. Ons is veronderstel om alles te doen wat Christus gedoen het. En hoekom kan die kerk dit nie doen nie? Verstaan jy dit vanmôre? Okay. Ons gaan nou kyk hoekom die kerk dit nie kan doen nie. Surprise, surprise. Okay. Deur my ondersoek van al hierdie skrifte deur al die jare het ek tot die gevolgtrekking gekom dat daar 8 hoofsondes is. As ons by hierdie sondes dit hierdie vrugte kan doodmaak. Die ene dag is ons definitief. Kan ons daai bietjie sing? Ek is op my pad, hemel toe. Sing en sing en altyd sing. Ek is op my pad, hemel toe. Dan kan ons almal daai bietjie sing. Kyk mooi die eerste sonde. Geestelike sondes. Geestelik beteken dit gebeur binne in jou gees. Dis die gevaarlike, gevaarlike sonde. Trots. As ek nie my mond oop maak en ek staan in die voor, gaan u die evangelie die sonde van trots bybring. Net die volgende een. Jaloesie. Niemand kan weet ek is jaloers as ek dit sê nie. Ongeloof. Vinkvindering. Witteloosheid. 'N nie toegewyde lewe sonder God. Al hierdie is geestelike sondes. Alhoewel party gelowiges geestelike oorwinnaars is, vind ander onsself verslaan in hierdie spesifieke areas. Kom ons kyk. Trots is sonde. Maar nou vir die wie kan lees, hy het so op die paleisdak, sy dak van sy paleis gestap. En hy het so oor Babylon gekyk en alles wat hy bereik het. En hy het 'n gedagte by hom opgekom. Hoor mooi, hy het eers 'n woord gesê. 'N gedagte het by hom opgekom en hy het by homself gedink, "Julle, Nebukadneser, jy het al hierdie goed reg gekry." En die Bybel sê, die volgende oomblik, is daar 'n stem in die hemel wat praat, "Kap af die hoop, hy het te groot geword." Dis wat die Here van trots dink. Verstaan jy dit? So, met ander woorde, ek en u wil nie afgekap word. Ons het dalk 'n bietjie gegroei in die Here. Ons sal definitief nou afgekap word, want ons alles weer van voor af begin. So ek moet hierdie reis in my lewe wat trots is, moet ek definitief vir plan mee begin. Kom ons kyk. 'N trotse persoon kan niemand anders sien wat beter as hy is nie. Ja, Here, ek is skuldig vanmôre, want ek was baie van hierdie goed wat in my lewe is. Kan ek sê vanmôre as iemand vir my kom sê, ja, maar daai ou sê so en so, dan sê ek, "Alraai, wag so 'n bietjie, kom ons kyk net wat se vrug dra daai." Want dis wat die Here sê, ons moet hulle meet by hulle vrugte. Kyk wat se vrug dra. Wat sê hy? Wat se uitdagings maak hy? Kom ons gebruik sommer vir Joyce Meyer vanmôre. Joyce Meyer wat sê met die oorwinning is in die kruis behaal, die oorwinning is die doodryk behaal. Voel tog wat het van Jesus se bloed gebeur? Want dis tog waar die oorwinning gebring het. As sy bloed nie gestort is nie, was daar geen oorwinning tot vandag toe nie. Nou het hy die kamerslag geoor in die doodryk gedoen. Die Bybel sê hy het afgegaan in die doodryk om wat te maak? Om vir die gevangenes in die doodryk te sê, ek het die vyand verslaan. Ek is die seun van God. Hy het geproklameer dat hy die seun van God is en dat hy die oorwinning op die kruis behaal. Nou vat hulle die goed op draai hulle dit om. Want as hulle dit kan kry, die gelowige om dit te glo, dan maak hy die kruis waar al die krag lê tot nie. Onthou dit. Die Bybel sê ek en jy moet 'n gekruisigde lewe leef. Dan maak hy die kruis tot nie. So in ander woorde, ek kan nou lewe net soos ek wil.
Onthou dit. Is so gevaarlik vandag. Hulle sluit nie goed so in. Hulle het 'n nuwe fliek of 'n nuwe serie so uitkom en ek wil nie jy moet kyk nie. Ek waarsku voor die tyd. Nou, Freeman is die akteur se naam. Hy praat so mooi sagte stemmetjie. Hy het 'n fliek gespeel. Wat is hy fliek se naam? Ek weet nie genoeg oor hom praat. Is nie iemand se naam. Evans het ook daar gespeel. Wat is die ding se naam? Ek glo baie van julle het hom gesien. Waar hierdie ou God was, ewe skielik. En hy alles moes doen. Is dit eker al my? Ah, sy. Daar kom jy dan. Ok, verstaan jy. Nou het hulle baie dieper gegaan. Hy het saam met Oprah Winfrey, die Freeman, gegaan en hulle het 'n nuwe series gemaak. Hulle het reg op die wêreld gegaan om te wys dat God nie God is nie. Maar hy is net 'n intelligensie of iets. En dat hulle dat daar verskillende paaie rond is. Jesus Christus was nog net 'n profeet. Mohammed was ook net 'n profeet. Verstaan jy dit? Die eintlike een is God. George Freeman. Sodai, George Freeman. Asseblief en vry kom. Dis 'n nuwe serie wat hy nou wou begin bring. Das God exists of something like that. Ek weet nie wat. Asseblief, moet jy kyk. Dis alles die UH en dit gaan jou allerhande goed leer dat daar verskillende paaie na God toe is en nie net die pad deur Jesus Christus nie. Ons Bybel sê vir ons dat daar net een pad is en dis deur Christus Jesus. So asseblief, ek vra julle ons mooi. Want dit wat jy oor sien en as jy nie sterk genoeg is en Christus nie, dan begin jy allerhande goed glo, soos wat hulle nou glo. Billy Graham was al die jare magtig prediker en tog aan die einde van sy lewe het hy uitlating gemaak en dit alles afgeneem en dit daar. Ek is besig met 'n DVD, maar ek is besig met soveel goed, so ek weet ek sê elke keer ek is besig met die DVD, besig met ek het soveel goed wat ek mee besig is dat ek so graag gelyk wil klaar kry. Ek het nie meer ure oor om dit te klaar te maak nie. Ek het 'n bid ure, ek soek nog ure by wat ek daar is. Het hy uitlating gemaak. Hy ook, Billy Graham, was van die eerstes wat op hierdie dwaling was. He sê, you don't need to be saved through Christ to go to heaven. Nou dit is nonsens. Dis nie die waarheid nie, dis 'n leuen. Hy's 'n godslasteraar. Want Jesus Christus sê, daar's net een pad na die Vader toe, dis deur my. Jesus se eie woorde, met ander woorde, hy praat, hy weet nog eers wat Jesus weet, wat vir ons gesterf het. Staan hier so, pas op of jy die laaste daar's goed. Johnny, ek het ook nou uitlating gemaak. Julle, ek weet nie hoe hierdie goed is nie. Pas op wanneer jy luister, want hy sluit net so in. Hulle sê, Satan is so sleep, hy so lus dat jy moet tyd in die binnekamer spandeer, jy moet tyd met die woord spandeer en dit wat jy gelees het, moet jy deur bid in die binnekamer. Help jy lees net jou Bybel, jy moet haar skrif deur bid. En as jy 'n vraag het wat jy nie verstaan nie, moet jy die Here vra. Sê Here, ek verstaan nie hierdie nie. Moenie klop aan ouens gaan vra nie. Vra ons wat jy weet is die waarheid. Wat in die waarheid wandel. En dis baie moeilik vandag om uit te vind wie is die waarheid, want almal sê ons het die waarheid. Verstaan jy dit? Pilatus het vir die Here Jesus gesê, vir die Here Jesus sê, dis hy wat voor jou staan, die waarheid, die weg, die waarheid in die lewe. Hy sê, what is the truth? Hy besef nie dat die Here voor hom staan, dat die waarheid voor hom staan, dat sy vrou vir hom kom sê, jy moet niks met hierdie man te doen hê nie. Ek het 'n droom gehad vanmôre van hom, jy moet niks met hom te doen hê nie. Hy besef nie wie voor hom staan nie. Nou gaan was hy sy hande in onskuld. Sê ek het niks met die man te doen gehad, maar tog sê vat hom op hart en net soos hy wil en hulle roep kruisig die hele tyd. Hy het geweet hulle gaan hom kruisig. Hy het geweet as hy ontwillig hom gee gaan hulle hom kruisig. Verstaan jy so? Nou waar is onskuld nou? Dis mos 'n dubbelhartige man. OK, so trots. As daar iemand is wat lyk of hy meer geestelik is as hy, sal hy soek tot hy 'n fout by daai persoon kry en hom gedurig afkraak en afbreek.
Ons kyk na jaloesie. Ek dink ek moet baie daaroor te sê die wees dat hy ouens is al geskiet. Ons het nou die nag 'n voorbeeld gehad wat is 'n voorbeeld van die man sonder die voete. Wat is die wat wat sê by die skool hier? Ah, die Oscar. Nou is daar 'n hele spreek oor wie die Oscar op trek of op haar trek of so. Verstaan jy? Kyk presies wat dit daar. Dis jaloesie wat al daai goed veroorsaak het. So ek hoef niks oor jaloesie te sê nie, jy weet. Dis 'n baie gevaarlike sonde. Jaloesie ook oor ander ouens wat slimmer as jy is of ander ouens wat 'n mooier kar as jy het. Als jy nog een en daai wil veroorsaak verskriklike jaloesie, né? In die binne. Dit word so seer dat mens daaraan opeet. Dit kan 'n monster word as jy lank genoeg toegelaat word. Kom ons gaan na ongeloof en sonde. Party is gevul met 'n hart van ongeloof as ons 'n persoon sou vra of hy glo, sal hy antwoord dat hy elke woord van God glo. Maar sodra jy toets en jy druk hom in 'n blik om te sien, soos wat ons nou die dag gehoor het van die man met die vuurwapen agter sy kop gesit het en sê hy raai die Here om te skiet jou. Hy sê ja, ek kan nie. Geskiet jou, moenie my skiet nie. Ek verraai die Here. En dis 'n pastoor wat al die jare 'n kerk, groot kerk gehad het. Verstaan? So ek sê maar net vir julle, die toets van geloof en ongeloof wat by 'n mens gaan kom. Dis maklik as dit goed gaan met jou om te sê ja, maar glo die Here. Maar man, trek 'n bietjie swaar vir 'n maand, 2 maande, raak 'n bietjie siek en lê op jou bed of sit soos Job op 'n ashoop en krap al jou sere met 'n potskerf. En dan gaan lees jy die Griekse Bybel en dan sien jy dat daar wurms in hy sere was. In die Hebreëus, ons Afrikaanse Bybel beskryf nie die helfte van dit waartoe Job gegaan het nie. Hy het met 'n potskerf probeer die wurms en elke seer uit. En die Bybel sê van sy voetsool tot bo op sy hoof. Heen, hoe is daai man net nie gelyk het? En die Here het alles toegelaat in sy lewe. En tog het hy nie die Here gevloek en gesterf soos wat daar vir hom gevra is of gesê is, "Wat doen dit wat hulle sterf en kry klaar nie." Hy het vasgehou aan die Here tot op die laaste toe. En die Bybel sê, "In die laaste het die Here vir hom meer gegee as wat in die begin gehad het." So daar gaan tye in ons lewe kom as gelowiges wat ons getoets gaan word om te sien as ons werklik waar geloof het. Dink daaroor vanmôre. Ons gaan en daar is tye in ons lewe wat ons getoets was al reeds getoets is. En dan wat was ons antwoord? OK. Martin Luther is 'n goeie voorbeeld. Hy het so ongelooflik opgekry. Kyk, hy het dan op die hy 35 leerstelling gaan vasgehou op die kerk se deur, toe vervolg hom, toe hulle hom doodmaak, toe vlug hy, toe gekry hy weg. En hy het altyd hierdie vrees gehad dat hulle een of ander tyd by hom gaan kom en hulle gaan vang en hom doodmaak. En soveel dat sy vrou sak gaan ontvang. 'n Sak wat hulle in die Ou Testament gebruik het om vir almal te wys hulle rou oor iemand wat dood is. So het sy sak gaan ontvang. En toe kom sy na Martin Luther toe met die sak. En toe sê maar nou wat gaan nou weer aan? Sê jy ek sien jou God is dood, nou rou ek maar daaroor. Verstaan? So, dis 'n oulike voorbeeld daai om te sê hierdie ou se ongeloof het vir sy vrou gesê, maar ek bedoel hy is 'n godsman. Maar sy vrou sê, hoor ek, hierdie ou glo nie meer in God nie. Maar kyk wat van hom. Sy vrees het hom oorweldig. Alraai, kom ons kyk. Biddeloosheid is sonde. Ons weet almal biddeloosheid is sonde. En ons weet vanmôre ook dat die kerk biddeloos is. Ons weet 'n goeie voorbeeld is Andrew Murray wat by sonder 'n konferensie gesê het waar al die dominees bymekaar was. Hy sê hy staan hy op. Hy sê dit is al 'n godsbeeld daai man. Hy staan hy op en kyk as hy oorlaag. Hy sê broers, gemeente is hier by ons dat ons moet lieg verbore. Kom ons praat die waarheid met mekaar. Wie van julle bid 5 minute 'n dag? Nou ja, op 'n ander plek is bewys dat die meeste gebede gebid word langs die eetetafel. Dis daai ouens wat by die eetetafel bid, bid nie eens in die kamer nie. Maar hy voel as nou hy het nie gesê oor my kos, daai het dan gebid vandag. Verstaan jy? Wat is die waar van die Here praat? So, nou vra hy 5 minute 'n dag. Toe gaan omtrent die helfte van die kerk se mense saamkom. Prediker. Dis sy 10 minute. Dis die helfte van hulle. Jy sê 'n halfuur niemand. Niemand. So dis die biddelose toestand wat daai kerk in was. En dis die leraars wat op die preekstoele staan wat mense moet leer om te bid.
Nou, hoe kan jy 'n ou leer bid as jy self nie bid nie? Verstaan jy? Want jy dra self die gees van biddeloosheid oor na daai mense toe terwyl jy daar staan en sê, "Maar ek bid, maar jy bid." Verstaan jy bid vanmôre? Okay, so biddeloosheid is 'n baie gevaarlike sonde. Want biddeloosheid is deel van die loos familie. Die loos familie, gebedsloos, biddeloos, wetteloos, goddeloos, harteloos, sinneloos. Jy moet nooit daai ouens in jou lewe, as daai ou klop aan die deur, moedeloos. En jy sien is moedeloos, jaag hom weg. As jy hy deur oopmaak en jy laat moedeloosheid inkom, dan bring hy die hele familie sak en pak saam en hulle trek hulle almal uit. Okay, so onthou een ding vandag, as jy sien is die loos familie wat kom kuier of wil kom kuier, mag hy weer daarin toe sluit om sit sommer 'n gord, sit 'n ketting op. Dit alles op dat hy net nie. Alraai, jy verstaan dit. Dis biddeloosheid. Een keer het twee kerkbroers geargumenteer. Seker oulike getuienisse wat oral is, as jy elke keer as hulle saam geëet het. Want hulle het saam gebly, hulle het saam geëet, aan kos gehou, saam gehad maak. So dan sal hierdie ander broer al die lekkerste vleis uitskep wat in die pak is. En hierdie broer het ook so, kyk, hulle is nou gelowiges en hulle moet nou saam swaar kry en alles en hy het hom so gekyk na 2 weke. Toe kon hierdie ou broer net nie meer hou nie. Toe staan hy op, hy maak sy eie potjie kos en doen sy eie goeders en hy eet glad nie meer saam met daai ou nie. So, dis 'n klein dingetjie. Kom ek sê vir wat is sy naam? Hudson Taylor. Hudson Taylor het ouelike en sy ouelike getuienis in sy biografie oor hom. Dit het altyd met hom so uitgewerk. Want hy was genooi as 'n spreker oral, want hy was regtig 'n godsman. Hy het tot 9 ure 'n dag gebid. 9 ure 'n dag. Vra my, waar kry jy die tyd om dit te bid en nog werk te doen of so? Maar in elk geval. En elke plek waar hy gaan inboek by 'n hotel, want hulle nooi hom om te kom as 'n lid van 'n hotel bespreek en alles, was altyd op die slegste kamer of die slegste bed. Of dit het altyd met hom gebeur. Hy was 'n sentrum. En dit was maar deel van sy lewe. Dan sê ek, yesterday, daai ou, en hy het nooit 'n woord gesê daaroor nie. Maar hy het nou sy biografie geskryf, wag net aan, dit. Hy het dood gemik met weer, dood gekla nie. En tog het al hierdie goed met hom gebeur. Dan sê ek vandag, ek wonder van party gelowiges, waar sal ons vandag by gelowiges uitkom? Dis maar net 'n voorbeeld nie, so ek kan gedink, die Brad en Lawrence, hy stoor oor. Hy kom en sê, hulle het ook eendag genooi as 'n gasspreker by 'n groot byeenkoms. En dit is so wonderlik, hierdie man is 'n regte man van God. En hy is die gasspreker, hy is die hoofspreker. Dink daaraan. So hy kan aan ons die beste plek ook seker kry om te slaap en te bly. En toe hy instap in die hotel, vra hulle vir hom, "Jy kan kies watter oor die spelling shooter of wat ewer, soet ek hier net jy kan kies, want jy is die hoofspreker." Hy sê, "Gee vir my die kamer wat jy wil." Dit is later opgeskryf. Jy is mos nou nie daar by om dit te hoor nie. Maar hierdie ons gaan agternaam getuigende van die ou wat hy gesê het. Wie die gesonderlike kinders van die Here, regware kinders van die Here. As ek hierdie goed so lees, raak ek net ek en broers ek spreek net met die Here, wat sou ek gedoen het? Ek ken vir Jabie. Wat om die Here? Jabie se kruis. Hy lewe nie meer nie. Dan is die Here vir dit. Nee, maar weet wat Jabie sou gedoen het? Oké, okay, sonde, kom ons gou na sonde van die vlees toe. Hier wil ek sê daar's net nie net sondes van die gees of geestelike sondes soos wat ons in die vorige deel gehoor het nie, maar daar's sondes van die gees ook, oorspel. Sonde, nou kom ons in sienbare sondes. Kan jy sien? Oorspel, sonde die liggaam, onbeheerde oë, asook onnatuurlike verhoudinge soos sodomie, lesbiene en baie vaal in hierdie gevalle. Hoeveel sondig net nie met hulle oë nie. Party sondes is sondes in die liggaam, maar daar is ander wat nie is nie. Het jy al ooit jou oë gekontroleer? Dis 'n vraag. Iemand het eendag vir my gesê, "Is so maklik gesê. Of wie wat, ek gaan nie daar nou steur net so bietjie by oë. En dan gaan doen ek dit by huis. Koekbak of cupcakes of kwilt of wat kan ek nou vir môre nog sê? Dog doen." Jy maar geen net so kyk aan die hemel kom af. Of
vat kom huis toe. Dan gaan ek kom by die huis. Verstaan jy? Ek skiet. Ek doen maar net 'n paar goeds vir die verbore, wat jy net kan verstaan. Verstaan? Dit is so maklik om in hierdie goeders in te trap. Dat 'n mens eers dink, "Nee, maar God, dit is nie ernstig nie." Dis die sonde. Ag nee, dit kom ons die sonde wees nie. So klein dingetjie. Ag nee. Voel die staat maak van 'n patroon. Want dis mos die sonde nie. Stel jy vanmorgen wat ek vir jy sê, dis so maklik om net so in jou dingetjie in te trap. As jy hierdie ou wat sê, ek steel soms so met my oë. Wat sê hy eintlik? Hy bring so groot oordeel oor homself, want hy gebruik die woordjie steel. Ons mag nie